Toe sê hulle, hy moet onmiddellik 'n oop hart operasie kry, hy is besig om dood te gaan. Ons weet nie hoe ons hierdie gaan doen nie. Oop hart operasies kos 'n paar rand. Met trots geborg deur Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Koop. Hi julle, my naam is Danielle van Sel. Vandaag gaan ek met julle praat oor bietjie van my lewe, oor my boetie Michael en die wonderwerkkind wat hy is. So, ons is 5 kinders, ek is 1 van 5 kinders, ek het nog 'n sissie en ek het 3 broers. Het is nogals lekker om in so'n groot gesin groot word. My boetie Michael, soos het ek gesê, is 'n wonderwerkkind. Toe hy gebore was, op 29 dae, het ons agtergekom, hy is siek. Sy voetjies het opgeswel en blauw geword en sy lippies was blauw en sy vingerpunte en ons nie verstaan wat gaan aan nie. Hy was 'n baie soet baba, so hy het nie rarig gehuil nie en ons is maar net rustig. Op die stadium van die geveg het my maal in die mediese fonds gehad nie. So ons het hom na een pediater toe gevat en die pediater het gesê soos, julle kind is verskriklik siek. En my maal het toe deurgejaag Sunning Hill Hospitaal toe in Johannesburg. Ek is van Gauteng. En toe hulle daar kom, toe sê hulle, hy moet onmiddellik 'n oop hart operasie kry, hy is besig om dood te gaan. En ons is in skok, ons lê in skok, ons weet nie wat gaan aan nie, ons weet nie hoe ons hierdie gaan doen nie. Oop hart operasies kos 'n paar rand. En mens kan nie net in hospitaal instap en die mense jou help nie. En op een of ander wonderwerk manier het dit gebeur en Michael het by Sunning Hill Hospitaal aangekom. Die hartdokter, Dr. Dansky, het hom gesien en het gesê, vat die kind dadelik deur operasiekamer toe. As ek nie nou op hom gaan opereer nie, dan gaan hy dit nie maak nie. En intussenin was het so dol, gewoonlik moet mens eerste deposito betaal of jou mediese fonds inligting gee of iets soos dit. En omdat dit so dol was, het hy stap heeltemal glad nie gebeur nie en hy het nie deurgegaan in die operasiesaal in. En intussen het ek, denk ek was toe uit die skool uitgeteken en my pa het ons kom haal en hy het vir ons gesê, luister, Michael is baie siek, ons moet bid dat Jesus ons help met fondse, met geld, of dat hy vir ons manier maak dat ons om aan die lewe kan hou. Ons is toe gesê, ons moet dadelik deur hy Johannesburg toe, dat ons daar kan wees as hy uit sy operasie uitkom. Nou die hartoperasie, sy hart was so groot soos 'n R5 minstuk. Hy was, soos wat ek gesê het, 29 dae oud, hy was nog nie eens 'n maand oud nie. En hulle het sy hart uit sy bors uitgehaal, hulle het hom oopgesny. My ma verduidelik het op so'n manier, is 'n bietjie graphic, as ek nou so kan verduidelik, maar soos 'n spatchcockoener, wat jy oopsny om die ribbes te breek. En hulle het 'n oop hart operasie op hom gedoen. Omdat sy hart so klein was, het hulle 2 lekkies veroorsaak, wat toe later aan probleme en goed in sy lewe gebring het. En hy het toe, hulle het die hart operasie was toe 'n sukses. Dit het baie goed gegaan. Maar vir die eerste jaar en 'n half van sy lewe was hy in en uit die hospitaal in. En het was vir ons baie moeilik. En hy het toe verskriklik agter geraak in sy skoolwerk en met verskillende goed. So hy het baie langer doeke gedra as ander babietjies en hy het gesukkel met praat en allerhande gewone goedjies wat babietjies van 2 of 3 jaar of wat ook al kon doen, kon hy glad nie doen nie. Is die ander ding, mense het vir ons gesê, hy gaan glad nie lang lewe nie. Hy gaan 'n baie kort leeftyd hê en ons moet dit nou maar net
aanvaar. Dis nou maar net een van die dinge. En my ma en pa wat het glad nie aanvaar nie. Hulle het letterlik vir die dokters gesê, moenie die machine afsit nie, hou hom aan die lewe. Dier het een doel met sy lewe. Maak die saak hoe dier het is nie, ons sal dit betaal. En dier het voorsien, daar is een fonds met die naam Walter Sisulu van, dit is vir kinders wat hartprobleme het. So het die Here weggemaak om vir die hele hartoperasie te betaal. Daar het, toe het my male medies gekry, kry medies mense. En daar was, of hulle het toe die medies gekry, en die medies vat een tykie, voordat hulle begin betaal vir hospitaalbesoeke enzovoorts. So, die Here het werklik daar net weer gewys hoe hy kan voorsien in maniere wat glad nie vir ons sin maak nie. Soos byvoorbeeld ons bokke en skape het soos 2 en 3 linge begin kry, waar hulle gewoonlik net soos enkel kindertjies gekry het. En ons het baie meer kontakte gekry vir soos eiers en goeders en die hoenders het meer eiers gelê en soos die Here al dink jy nie soos al betaal aan die mense duisende rande in jou rekening en in die werk wat jy doen en in die bedryf wat jy is, kan daar net meer besigheid begin inkom en die Here voorsien. En net hoe dit my lewe direk geaffekteer het, ek was vir die tyd verskriklik bitter as gevolg van dit. Ek was in 'n manier kwaad vir Michael, want hy het baie van my kinderlewe weggevat. Want toe Michael besig was om, toe Michael so siek was, en toe hy in die hospitaal was, moes ek eweskielik groot geword het, en ek moes na my ander boeties gekyk het, en seker gemaak het, hulle is alright, en hulle kom by die skool uit, en daaglikse dingetjies wat waarna ek moes omgesien het. Want my ouers was vreselik gefokus op Michael, wat 100% normaal is. Ek bedoel, ek sou ook gewees het, as my kind siek is in die hospitaal, ek sou graag by hulle wel gewees het, en daar wel gewees het, en gekyk het wat gaan aan, en al die dinge. So ek kon verstaan, en ek was baie blij om te help waar ek kon, maar die duivel het begin steel by my, want ek het hierdie rebelse gees oor my gekry van, hoe durf hulle nie fokus op my nie, hoe durf hulle nie dink aan hoe ek voel oor dit nie, en hoe fokus hulle net op Michael, en wat maak Michael so spesiaal, en die duivel het verskriklik om steel in die manier. Want alhoewel daar soveel wonderwerke gebeur het, en alhoewel al die dinge gebeur het, ek het toe op die stadium nie raak gesien nie, want ek was hartseer, want my boetie is siek, en my boetie is besig om dood te gaan, en ek sien hoe stres my ouers oor finansies, en ek sien hoe hulle nie by my uitkom, of by my ander 2 boeties uitkom nie, want hulle is gefokus op die probleem, en dit het dinge vir die tydperk, vir die lang tyd, baie moeilik gemaak, en dit was half die afskop van my rebelse stadium in my lewe, as ek nou so moet terugdink daaraan, en toe het my lewe heeltemal net een negatiewe draai gevat ondertoe, en ek het baie verkeerde dinge gedoen, en ek het baie foute gemaak, maar die Here is genadig, en alhoewel mens, soos hierdie goeders het ek alles in hindsight gesien, alhoewel mens deur moeilike tye gaan, en alhoewel jy sukkel, en alhoewel dit swaar gaan, en alhoewel jy nie finansies het nie, en nie mediese fonds het nie, en mens sien nie die dag van môre raak nie, Jesus is altyd daar, en hy het altyd 'n plan, en al dink mens, hoekom kom daar siektes oor my lewe, hoekom word 'n kleintjie gebore met dit, was dit familievloeke, was dit iets wat die ouers verkeerd gedoen het, jy het soveel vrae, en
Daar hoef nie altyd 'n antwoord te wees nie, want Jesus kan alles ten goede gebruik en hy kan alles wat 'n toets was in 'n testimonie omdraai, as jy hom toelaat om dit te doen. En dit maak dat mense nie alleen voel nie, dit maak dat mense kan voel dat, sjoe, jy die Jesus, jy was ook deur moeilike goed, jy deur dit gekom, hoe kan ek dit doen? En al kan dit iemand inspireer om net aan te gaan en nie op te hou nie, dan sal ek my story vertel, al maak jy saak hoe moeilik of hoe hartseer dit is nie. So, ek wil julle net vandag inspireer. As dinge te moeilik raak, of as jy voel dat daar is nie meer lig in die tunnel nie, of as jy voel dat lewe is donker, of jy wil nie meer leef nie, of enige van daai dinge. Ons moet net altyd onthou, die ding waarin ons vashou is geloof, hoop en liefde. En Jesus is liefde, en Jesus is hoop. En met hom kan ons enigiets doen, ons kan enigiets bereik. Baie dankie julle. Amen.